Goeiemôre familie. Het is so lekker om saam met julle te kuier weer vanoggend. En ek weet dat die Here vanoggend iets groots in store het vir elkeen van julle. So maak jou hart oop om te ontvang wat die Heilige Gees vandag jou mee wil bedien. Voor ons verder gaan, kom ons bid net saam. Vader, ons dankie vir die woord. Ons dankie Here dat die woord vanoggend kom en ons denken vernuwe. Dat die woord net vanoggend kom en ons weer richting gee in Jesus naam. En Here, vanoggend maak ons ons harte oop om te ontvang wat U vir ons het. Ek vra U dat U deur die Gees sal kom en die woord sal saai in ons harte en dat sal vrug voortbring. En ek dank U vanoggend Here dat die woorde wat ek spreek nie bestaan uit menselijke wijsheid nie Here, maar geïnspireerd is deur die Heilige Gees. En ek dank U vir die teenwoordigheid, ek dank U vir die salwing Here in die naam van Jesus. Amen. Het is nogal vreemd om te praat met een klomp leesstoele. En ek mis julle regtig baie ouens, ek hoop om julle binnenkort weer te sien. Maar vandag moet ek eerlijk wees, ek dank die Here vir technologie. Wie het nou gedink dat die technologie van so kardinale belang sal wees in die verspreiding van die evangelie? Baie van die slim mense wat in die voorpunt staan van die ontwikkeling van technologie, het gedink hulle is baie oulik, maar God het nog altyd in gedagte gehad. Hy het geweet dat gedurende 2020 gaan daar 'n grendeltyd wees en tegnologie gaan gebruik word om nog steeds die evangelie te verkondig. En ek dank die Here daarvoor. Nou, ek is bly dat julle ingeskakel het en al is ons nie fisies by mekaar nie, ons is verwyder van mekaar, wil ek julle verseker dat julle is in ons gebede. Ons bid vir julle en ons dink baie aan julle. Ek wil julle net bemoedig vandag om vir julle sê, ons gaan deur hierdie ding kom en ons gaan sterker wees as wat ons van tevore was. Hier is ons tema vers vir die reeks. Psalm 77 vers 14. O God, U weg is in heiligheid. Wie is 'n groot God soos God? So ons kan sien hier dat die psalmdigter erken hier dat daar geen ander God is as die God wat hy dien en die God wat ons dien. Vers 15, U is die God wat wonders doen. U het U sterkte onder die volke bekend gemaak. Ons glo dat God is 'n God wat wonderwerke doen. En wonderwerke vind op verskillende maniere plaas. Ek dink elke dag gebeur daar wonderwerke rondom ons wat ons nie eers raak sien nie. Ons is nie eers bewus van dit nie. Maar wat ons wel weet is, net soos Jesus wonderwerke gedoen het, toe hy op aarde was, doen hy nog steeds wonderwerke vandag. En in die evangelies is daar 35 wonderwerke wat opgeteken is, wat Jesus gedoen het. En hier is so vinnige opsomming van dit. Jesus het 17 lichamelike genesings gedoen. Hy het 6 bevrydings van demone gedoen, en 3 mense het hy die doodheid opgewek en hy het ook 9 wonderwerke oor die natuur gedoen. En vandag gaan ons kyk na een van die wonderwerke wat hy gedoen het oor die natuur. Hierdie 35 wonderwerke wat opgeteken is in die evangelies is nie die enigste wonderwerke wat Jesus gedoen het nie. Johannes eindig sy evangelie met die volgende vers. Johannes 21 vers 25, hy sê, en daar is nog baie ander dinge wat Jesus alles gedoen het. Maar as hulle een vir een beskrywe moes word, sou die wêreld self, dink ek, die geskrewe boeke nie bevat nie. Daar is nog baie ander dinge wat Jesus gedoen het. Baie ander wonderwerke, en Jesus doen vandag nog steeds wonderwerke. En ek wil vandag met julle praat oor die wonderwerk waar Jesus die storm stil gemaak het. Ons kyk na Matteus en Markus se weergawe van hierdie wonderwerk. Ek is seker julle weet al reeds dat die evangelies Matteus, Markus, Lukas en Johannes bevat elkeen hulle eie weergawe van dieselfde storie. En elkeen het ander detail wat hulle invoeg. So wanneer ons die evangelies lees, tel ons ander detail op van dieselfde storie. En vandag kyk ons na Matteus en Markus se weergawe van hierdie storie waar Jesus die storm stil gemaak het. Want jy sien, in Matteus is daar sekere detail wat ons nie in Markus van lees nie. En Markus het weer sekere detail bygevoeg wat Matteus nie bygevoeg het nie. En vandag gaan ons na albei weergawes kyk. Albei se weergawes van hierdie wonderwerk
wat Jesus gedoen het. Kom ons begin bij Markus en ons lees daar in Markus 4 vers 35. En toen het aand geword het op daardie dag, het hy vir hulle gesê, dis nou Jesus, laat ons oorvaar naar die andere kant. Nou let ge op wat Jesus hier gesê het. Hy het gesê, we are going to the other side. En as Jesus gesê het, ons gaan naar die andere kant toe gaan, dan gaan het so wees. As Jesus iets beloof het, gaan het so wees. En Jesus wou gehad het, die disciples moes het onthou het. Markus 4 vers 36, en hulle die skare verlaat en hom, net soos hy was, saamgeneem in die skuit. En daar was ook ander skuitjies by hulle gewees. En toe gebeur die storm. Ons lees in vers 37, en een groot stormwind het opgekom. En die golwe het in die skuit geslaan, zodat dit al vol wou word. Die boot was bijna vol water, en ons weet, as een boot vol water wordt, dan kan het enige oomblik sink. Hierdie disciples moes ek baie benauwd gewees het, en vandaag is dit dalk hoe sommige van julle voel. Dalk is jou boot so vol ellende vandaag en het voel vir jou of jy enige oomblik gaan sink. Dalk voel het vir jou of alles te veel geword het. Die storm in jou huwelik en in jou finansies, die storm in jou lichaam en jou denken het jou oorweldig. Maar vandaag wil God vir jou iets sê. Vandaag het God vir jou boodskap. Markus 4 vers 38, kom eens kyk wat het Jesus gedoen. Maar hij was achter op die skuit aan die slaap op die kussen. Hij het geleen slaap. En hulle het hom wakker gemaakt het vir hom gesê, meester, gee nie om dat ons vergaan nie. Heere, gee nie meer om nie. Kijk, wat gaan aan? Hier is een groot storm, gee nie meer om vir ons nie. En kom eens wees eerlijk, ek denk dit is hoe van ons voel vandaag. Dalk het jy al gebid en gesê, Heere, ek weet, U is in staat om my te verlos. Ek weet, U is in staat om 'n wonderwerk te doen. Maar hoekom doen U niks nie? Gee nie meer om nie. Kom ons kyk verder na hierdie story en ons gaan kyk na Matteus se weergawe, Matteus 8 vers 26. En hy sê vir hulle, waarom is julle bang, klein gelowiges? Toe staan hy op en bestraf die winde en die see, en daar het een groot stilte gekom. Het is interessant vir my dat Jesus eerst met sy disciples gepraat het, voordat hy met die storm gepraat het. En ons gaan terugkom later, na die rede hoekom hy dit gedoen het. Matteus 8 vers 27, en die manne het hulle verwonder en gesê, wat vir mens is hy, dat selfs die winde en die see omgehoorsaam is? Wat vir mens is hy? Met ander woorde, hulle het besef, dat hulle hom nie so goed ken, as wat hulle gedink het hulle hom ken nie. Ek dink voor die storm het baie van ons gedink, ons weet wie Jesus is. Maar in die storm leer jy nog 'n deel van God ken. Iets wat jy veronderstel is om te ken. 'N deel van God wat hy graag wil hê jy moet leer ken. Want jy sien ouens, baie keer dink ons, ons het 'n geestelike formule en ons weet precies hoe God werk. En as ons net hierdie geestelike formule volg, dan gaan ons by daai antwoord uitkom. Maar het werk nie altyd so nie. God is baie meer geïnteresseerd in verhouding as allerhande geestelike formules. En gedurende storms is die tyd wanneer ons so afhanklik raak van God, wat ons so naby aan God is. Dis wat God graag wil hê. Gedurende die storms ontdek ons nuwe dele van God. En laat God jou besef, jy gaan hom nie kan uitwerk nie. God wil net hê dat moet verhouding wees. En wanneer daar verhouding is, dan kan God homself aan jou openbaar op 'n spesiale manier. Kan jy nuwe dele of nuwe dinge van God ontdek wat hy graag wil hê jy moet leer ken. Dele van God wat hy graag wil hê jy moet van weet. God is baie meer geïnteresseerd in 'n verhouding met jou as wat jy al hierdie geestelike formules het en jy fokus eerder op dit. En God wou gehad het dat die disciples 'n deel van hom leer ken wat hulle nie geken het nie. In hierdie storie is daar eintlik 3 storms. En die eerste storm wat ek oor wil praat is onvermydelik. En dit was die fisiese storm. Hierdie disciples het dit beleef. Daar was sterk winde gewees. Daar was hoë golwe gewees. Daar was reën, donderslag, weerlig. En dit was onvermydelik. En wanneer ek sê vanoggend ouens dat julle geloof moet hê en julle moet God vertrou, sê ek nie dat jy moet ontken dat die coronavirus bestaan nie.
Nee, dit is daar en ons tref die nodige voorsorgmaatreëls om onszelf te beschermen. Die woord sê toch dat ons moet waak en bid. En daarom sê nou en dan, dan gebruik ons hand sanitizer en ons was ons handen gereeld en ons hou ons afstand. Dit is belangrijk om onszelf te beschermen ook. Maar hier is die probleem. Een fysische storm kan soms veranderen in iets anders. En als je een pastoor is ek bezorgd oor dit. Ons gaan hier iets wat moeilijk kan groeien tot iets baie groter. Iets wat veronderstel is om niet zo so groot te wees nie. Hierdie fysische storm kan ontaard in een baie groter storm. En is hartseer dat het kan verander dalk in een gebroken huwelik, in depressie, in woede. Want ek meen, ewe skielik is die hele gesin verplig om vir lang ure elke dag onder een dak te wees. En baie gesinne is die gewoon aan. Pa kan nie meer gaan visvang om te ontlaai nie. Ma kan nie gaan teedrink by haar vriendinne en oor dinge gesels wat vrouwens oor praat nie. Die kinders kan nie meer gaan uithang met hulle vriende soos wat hulle graag wil nie. En dis baie mal omgeving waar klein goeikies verander in groot dinge. En dit brengt mij bij die volgende storm. En dit is die emotionele storm. Voor sommigen het hierdie situatie verander dalk in vrees, in kommer, oormatige stress, ongeduld. Die disciples het gedink dat hulle gaan verdrink. Maar hulle het nie, ouwens. Want Jesus het klaar gesê, ons gaan naar die oorkant toe. En hoor my vandag, familie. We are going to the other side. Ons gaan deur hierdie ding kom. Jesus het dit klaar beloof. Maak seker dat hierdie fysische storm nie verander en ons gaan verdrink nie. Het is alles voorbij. En ek is eerlijk met julle vandaag. In my menslikheid is daar tye wat ek soms twyfel en bekommerd raak. Maar weet julle wat, ek gaan nie toelaat dat hierdie fysische storm ontaard in 'n emosionele storm nie. Ons gaan nie verdrink nie. We are going to the other side. Moet nie toelaat dat jou emoties jou oorweldig nie. Moet nie toelaat dat negatieve denken jou leven oorneem nie. Ons moet nie toelaat dat negatieve denken aanhoudend in jou gedagtes rondmaal nie. Moet nie dit entertain nie. Want dat is precies wat die vijand wil hê. Om vanochtend en besef nie dat God is in beheer. Ons gaan deur hierdie ding kom. Ons gaan naar die andere kant toe gaan. We are going to the other side. Kom ons bid saam. Vader, ons dankie dat ons vandaag weet dat U woord is die waarheid. En as U gesê het, dat U sal ons nooit begewe en verlaat nie. As U gesê het, ons gaan deur hierdie ding kom. En U is met ons. Here, kan ons verseker vandaag weet, dit sal so wees. Die vrouw om allemaal rustig te maken. Geef ons een vrede wat alle verstand te boven gaan. Here, dat ons vanochtend net weer sal besef en weet dat U is met ons. U is saam met ons, U stap die pad met ons. U het ons handen gevat en U stap saam met ons deur hierdie storm. Ons gaan nie verdrink nie. Ek vra Here, dat die Heilige Gees vanochtend sal kom en ons 'n bonatuurlike vrede sal gee en rustigheid. En ek vra, Here, dat U ons sal aanraak met 'n bonatuurlike blydskap, Here. In Jesus naam, dank ek U daarvoor. Here, dankie vir die goedheid en liefde. Ons gee aan U al die lof in Jesus naam. Amen, amen. Ons moet nie volgende week misloop nie. Ons gaan verder met ons reeks, 'n God wat wonders doen. En ek gaan gesels oor drie dinge, waaraan ons geanker kan bly gedurende hierdie reeks. Ek hoop julle het 'n wonderlike week en ouens, julle verseker vandag, ons gaan deur hierdie ding kom. Hou vas. Jesus het gesê ons gaan aan die ander kant uitkom. Geseënde week van julle en God se goedheid en guns volg julle hierdie hele week en oral waar julle gaan. Veral as jy uitgaan om inkopies te gaan doen, wees versigtig, maar onthou, ons is 'n lig wat skyn in hierdie wêreld.